Goeiemôre, ek en die Agrimag span kuier hier so by Neil. Neil van Zyl Staalwerke, maar Neil, ons staan nou hier so by julle afdeling wat julle nou al oor die jare ook bietjie verbreed het. Nou vertel ons net oor die verskillende reeks wat te sien is hier so by Nampo en vinnig vat ons deur die modelle. Sekerlik, dankie en dankie vir die uitnodiging vir julle kant af van die Agrimag span. So nou julle het begin met die Okapi X en dit is eintlik maar tussen die Okapi en die Okapi X waar ons karavane begin het, wat eintlik jou hoërspek karavaan is. So hy het 'n volledige badkamer in, hy het 'n stoof in, hy het 'n wasbak in, sy dak werk met actuators, so dit is jou hoërspek karavaan wat ons het. Toe nou van daar af het ons gegaan en ons Oribi begin, dis hier wat hier agter my staan. Al wat ons daar gaan doen het, ons het net begin met 'n laer basisprys. So ons bou dieselfde karavaan, hy kom op dieselfde onderstel as wat die Okapi reeks vandaan kom en ons het gegaan en jou stort en jou wasbak uithaal. So ons het die geleentheid geskep vir 'n vierslaper karavaan met bunkerbeddings en ons het die dak nou gemaak dat hy meganies dan nou werk en jou, ek wil sê, die bietjie luxury wat daar verder in is, soos jou wasbak en jou stoof, daai goed het ons gaan uithaal. So ons het net begin met 'n laer basisprys, maar in terme van produkwaarde, selfde produkte wat gebruik word, selfde materiaal wat in ons KPX en in ons luxe karavaan gebruik word. En dan die Mahem wat nou hier in my linkerkant staan, is ons vaste dak karavaan. So dit is nou 'n groter karavaan, baie meer ruimte. Hy het ook 'n eilandbed in die middel. Hy kom met 'n awning uit, maar hy bied baie meer ruimte en dit is dalk hier dalk bietjie langer wil gaan staan op 'n plek, het jy daai voordeel van 'n vaste dak karavaan, niks wat moet opslaan of so nie, so jy's baie makliker om, ek wil sê, in kamp mode in te kan kom as jy jou awning oopgeslaan het. Verstaan. Om op te som, dink ek tussen die Okapi X en die Oribi, die Sahara en die Mahem wat ons bied, het ons 'n oplossing vir elke liewe behoefte wat aan die karavaanmark beskikbaar is.